Hallo julle, hierdie is episode 2 van At Home Skills en vandag doen ons 'n special skill en 'n basic skill. So die basic skill vandag is quick hand. En die basic doel van quick hands is om vinnig die bal uit te kry na jou spanmaat toe as iemand jou pressure van voor af. So kom ons sê nou iemand is hier voor my en ek wil daai bal vinnig kry. Dan vat ek die bal en dan pas ek hom so teen die muur. En so 'n paar foute of 'n groot fout eintlik wat baie kinders doen, is as hulle die bal vang, dan trek hulle hom tot by hulle bors, trek hulle terug en pas. Dit vat te veel tyd, baie te veel tyd. So al wat jy gaan doen, jy gaan die bal vang en in een beweging onder deur die bel, onthou net dit, onder deur die bel hom hier toe vat. So dit gaan baie soos hierdie lyk. En natuurlik jou hande uit soos die vorige oefening, né? Soos ons vorige episode. Okay, dis reg. Dankie, Leon. En dan vandag se special skill wat ons gaan hanteer? Is dummies. Okay. So ons gaan julle leer om te dummy. Ek gaan dit so met my pa doen. So hoe 'n dummy eintlik Van daar werk. kan die mense sien. Hoe 'n dummy eintlik werk, is jy gaan hierdie ou so oortuig dat jy daai bal gaan pas dat hulle nie anders dink nie. So wat jy gaan doen, jy gaan jou hele lyf daar daartoe gooi. So en dan trap jy binne toe. So hoe dit gaan lyk, dit gaan so lyk. En dan trap jy binne toe. Okay, en dan sal jy sê mens oefen dit al twee kante toe. Nou, kom ons doen dit van die kant af. Dan maak jy so, dan slat jy net daai gap. Okay. So kom ons vat net gou vas, ons het vandag gepraat vir twee basic goed. Gewone hande of quick hands wat ons sê is maar net vinnig hande, stilbal. So dit beteken die bal onder deur die bel, moenie terugtrek om te paas nie, want dit vat 2-3 sekondes langer om die bal uit te kry. Jy is dalk onder druk hierso. 'n Ander way wat ons gekry het en ek wil dit dalk net vinnig sê, is om dit te oefen, is as jy 'n sak of iets het by die huis, Leon, ons kan jou dalk net vir hulle wys. As jy 'n sak het daar, dan wat ons geoefen het, is ek sal vir Luan die bal paas hierso en ons sal nou 'n muur buite kry, want hierdie muur is nou bietjie laag hier binne. En ek gaan vir hom net op hierdie pressure point gaan ek vir hom paas en ek gaan sy quick hand speel. Ons gaan gou weer, Luan, op hy pressure. Okay, weer. Okay, so net om dit prakties te maak, as jy 'n sak het byvoorbeeld, dan kan jy daai pressure point daar sit en dan die special skill vandag was die dummy. Wat belangrik is, wat Luan gesê het, as jy dummy, moet jy dit verkoop daai kant toe en jy step binne toe in daai spasie. En die ding is, dis iets wat jy kan oefen. Is ek reg, Luan, het jy al darm 'n 3 gedruk met 'n dummy? Ek het inderdaad 'n 3 gedruk met 'n Jy dummy. het hulle 3 gedruk en as jy byvoorbeeld speel by die skool, ek vat nou maar net voorbeeld touch rugby en goed, dus gebruik jy daai skill. Baie. Baie en jy het dit al geoefen, hè? Ja. Oor dit geoefen het, is dit amper so deel van jou. Ja. So dis maar wat met skills gebeur, soos ons dit inoefen, as ek reg, Luan, dan word dit tweede natuur. Jy weet, so onthou quick hands, maar onthou al daai basic beginsels van die eerste ronde was hande uit, kry daai W of daai U wat Luan van gepraat het in plek. Doen eers daai vange, doen 'n paar van hierdie goeters en doen dit oor en oor. Die geheim is nie om dit een keer te doen nie, die geheim is dit om oor en oor te doen. Partykeer is dit 'n bietjie boring of verveeld, as ek reg, maar ons weet wanneer jy die reps inkry, dan sal jy vrug dra. Ja, is daar nog iets wat jy wil share, Luan? Mm. Okay, 100%. Dankie julle, tot die volgende episode. Lekker aandjie.